ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Spreuke, deel 121. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Javashoa in Suid-Afrika, Victoria, Montana, ook internasionaal. So het gebeur dat u enige van die boeke belangstel. Ek dink spesifiek aan Vasgevang in die Antichrist-systeem, boek wat spesifiek geskryf is vir hierdie tyd wat ons in lewe, reeds 25 jaar terug om geskryf, en aan Jaffa al die eer, al die lof en die prys. Die goed wat ek daar geskryf het, is besig om te gebeur vandag. So jy belangstel, kontak ons by ons WhatsApp nommer 0722 367 124 van ons webtuiste https://javashoa.co.za. As dit dalk die eerste keer is dat jy na die reeks kyk, is verskriklik welkom, maar jy het 'n magdom inligting gemis, gaan na deel 1, begin reg voor, anders gaan jy nooit weet wat regtig gesê was nie. Uiters noodsaaklik om in te teken, ons moet subscribe op die YouTube kanaal, sodat al die verskillende kennisgewings kan kry van al die ander boodskappe en studies waarmee ons besig is. Is lewensveranderend, skryfblok, 'n pen en ten minste 33/53 Bybel, uiters noodsaaklik. Of as jy wil, dan die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rotterdam version. Kom ons bid saam. Wonderbaar, raadsman, sterke Elohim, vredevors, u wie die lelie van die dale is, die blinker môre ster, die eerste en die laaste, die begin en die einde, die ek is wat ek is, hy wat kom, wat is, wat sal wees, Jaffa, ons Elohim, in Javashoa. Dankie dat ons hierdie week kan begin in gebed vanmôre. Vir dankie sê vir 'n naweek wat verby is en geleenthede wat ons gehad het om die bonatuurlike evangelie te kon saai, Vader. Ek wil bid dat die saad van dat die waters van die lewe, die ruachwaters oor dit vloei en laat dit saad dra 30, 60 en 100voudig. Ek sê dankie vir elke goeie gawe, Vader, ons gesondheid en alles wat ons uit U hand het ontvang. Seën vanoggend se ontbytsessie, Vader, en laat die woord in goed voorbereide grond val. Ons vra dit in die naam bo elke ander naam, die verhewe naam van Javashoa. Die volk van Jaffa sê halleluja, halleluja, prys Javashoa. Welkom by Ontbyt met Prof Hannes. Ek vertrou dat dit vanmôre vir u 'n groot blessing gaan wees en dat hierdie week sommer net 'n ander week gaan wees, sommer so van die begin af. Dat Jaffa met ons deel in die diepte van die woord, in die krag van die Ruach HaKodesh, halleluja. Dat dit nie sommer net praatjies is nie. Ek hoor iemand nou die dag sê, Prof, die praatjies wat jy hou, hierdie is nie praatjies nie. Praatjies is wat die ander ons hou. Hierdie is in diepte studies, bo-natuurlike woord. En ek loof Jaffa. En dis nie dat ek 'n probleem het as dit 'n praatjie is nie, maar praatjies is die goed wat ouens niks van weet nie. Maar wanneer ons die geopenbaarde woord kan ervaar en kan ontdek, wat 'n voorreg. Spreuke 11 vers 1, ons begin met Spreuke 11 vanmôre. En wat wonderlik is dat uit elke een van hierdie hoofstukke van Spreuke het ons pitkos ontdek, openbarings ervaar, oomblikke van verskriklike salwing van die Ruach hier in die ateljee. En ons prys net Jaffa vir sy grootheid en sy heerlikheid. Ek lees die skrifgedeelte wat ek mee opgehou het Vrydag. 'n Valse weegskaal is vir Jaffa die Almagtige 'n gruwel. Die 33 dae 53 sê die Here as hoofletters. Dit is so skokkende woord, Here. Baal. Ek kon net so wel daar geskryf het. 'n valse weegskaal is vir die Baal 'n gruwel. B-A-A-L, hoofletter so. Selfde beteken presies dieselfde. Dis presies dieselfde betekenis. Gaan lees Hosea 2 vers 15 en 16. Dis sê, jy gaan my nie langer noem my Here nie, maar my man of my vrou. Dan verwyder ek die naam van die Baals. Wat is die naam van die Baals? Here.
uit julle midde uit. Die langer ons in die woord delf, en die langer ons met die studies besig is, en die langer ons die pad loop, sien ons hierdie goed, en is 'n verskriklikheid om dit te lees, om dit te hoor, om dit te sien. Maar nou ja, ons almal was in onkunde gewees. Maar ek dank net Jaffa oor een ding, ons bly nie in onkunde nie. En omdat ons nie in onkunde bly nie, kan ons die goed nie bly gebruik nie, want dis Baal name, dis name wat die Katolieke geskep het, om hulle songode in te verheerlik en groot te maak. En wat die protestante nooit regtig besef het, wat gebeur het nie. Mense sal nooit in hulle lewens besef, die invloed wat die Rooms-Katolieke Kerk en die skepping van die protestante Bybels gehad het nie. Nooit nie. Soos wat ek besig is met die boek, die derde legkaart studiegids Bybels en die vertaling, want ek werk met 5 Engelse Bybels, voornamelijk die Peshitta en die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rotherham version. Maar ek met hierdie Bybels werk, en dan natuurlijk die 1611 King James, en daai Bybels die woord Here, die Restoration nie, die Restoration sê Jaffa, maar die ander Bybels, wanneer hy sê Lord, soos 'n dolksteek, dan besef ons wat het die Katolieke gedoen, maar ek is so verskriklik dankbaar, dat Jaffa in sy almag voorsien het, dat hierdie bo-natuurlike geopenbaarde woord, ook in my lewe kon ingekom het. Ons behoort so dankbaar te wees, en daarom mag ons dit nie vir onsself hou nie, ons moet dit uitdra in 'n verlore wêreld. 'n Valse weegskaal, skaal wat bietjie getune is, né? Name die elektronies, ja, hulle tune hulle so bietjie. Jy dink jy koop 'n kilogram aardappels, dan is dit net 80 gram. So as hy 5 ouens aardappels gekoop het, dan in plain Afrikaans, dan skor hy 'n kilogram aardappels. 20 gram klink nou niks nie, maar vat dit oor 'n dag, dan is dit 'n paar sakkies aardappels, né? En Jaffa sê hy het nie behaag daarin nie. En as jy dit doen, kan jy nooit geseënd wees nie. Jaffa kan nie jou bless daarin nie. Hoekom? Want jy steel. 'n Weegskaal is vir Jaffa, ons Elohim, 'n gruwel. Ekskuus tog, 'n valse weegskaal. Jy sien nou lees ek verkeerd. 'n Valse weegskaal. Baby, bring bietjie my bril daar. 'n Valse weegskaal is vir Jaffa, ons Elohim, 'n gruwel. Maar 'n volle gewig het hy behaag. So hy soek nie 'n helfte en ons moet met 'n halfwaard kom en met lafhartigheid en met 'n gedaante van godsaligheid en 'n skyn en al die goed. Nee, hy soek die werklike, hoe sê Toyota, genuine parts, né? Ja, hy soek daai werklike, oorspronklike woord wil hy moet deur ons uitborrel. Kom die vermeteltyd. Daai vermeteltyd is eintlik daai ouens met die attitude. Ja, ek kry hulle. Hulle is so selfvoldaan. Die vermetelheid. Dan kom die skandes. En jy kan maar gaan kyk, wanneer ouens met hierdie attitude so goed kom, soos wat die lewe aanstap, dan val daai ouens met 'n groot spoed. Kom die vermetelheid, dan kom die skande. Die skande is dit wat Jaffa nie wil hê in ons lewens moet wees nie. Maar dit gebeur. Saam met die vermeteltyd kom daar skande. Hoekom? Want die ou se kop groei en swel net al die tyd. En alles is hy en sy ook. Maar nergens kry Jaffa of Jaffa die eer nie. Kom die vermeteltyd, dan kom die skande. Maar by die beskeidendes is wysheid. By die beskeidendes die sagmoedig is. Die man en die vrou, amper sê ek die man en die vrou wat vrede het. Wat 'n ruach, rustigheid oor hulle het. Ek sien dit baie keer. Ek het daai vinnige persoonlikheid. Van ek wil 'n ding, as dit gedoen word, moet ek kom nou doen. Dit moet nou gebeur. En baie keer sal pastorika sê, stadig. Sit net en relax. En dit kan ek nie doen nie. Ek sit te werk op die rekenaar.
dan is ek 3, 4, 5 ure besig, dan is hy my weggetrek, dan eet ek iets in. En ek kan nie vinnig genoeg klaar eet en klaar maak om terug te kom by die rekenaar nie. Hoekom? Want daar is soveel werk om te doen, daar is soveel dinge met die navorsing en met die skryf van die derde legkaartstudies Bybel. Ek weet die nood wat daar is, ek weet die behoefte wat daar is, en ek weet dit wat ek hierso skryf op papier. Ek skryf dit, ek is net die vingers wat tik. Jaffa is die een wat die woord gee, en die salwing van die Ruach. Bo-natuurlike woord. En dan sê sy, net rustig wees, sit net nog so 5 minute. En dit is wat dit is. Ons moet beskeie raak, ons moet net bietjie rustig raak. Ons moet net rustig raak. En vir baie besigheidsmense is dit ook 'n probleem, want jy probeer 2 dae se werk in 1 dag indruk. Nie omdat jy jouself wil verryk of wat nie, dis net daar soveel dinge om te doen. Met vandag se ekonomie is dit onmoontlik om 4 bestuurders aan te hou. Meeste van die ouens kan nie 1 bestuurder bekostig nie, hy moet self die bestuurder wees. En baie keer is hy die ou wat op die tools werk en wat die stuk werk moet klaarmaak en onkostes besny. Baie keer het die ouens meer werkswinkels en hulle werk van hulle huise af. Hoekom? Want die COVID het die mense in hulle huise ingeforceer, hulle garages ingeforceer. So die omstandighede wat daar was, halleluja, en jy kom die vermeteldheid, daardie arrogansie, 'n ou wat vermetelheid het arrogansie. Iemand het een keer gesê, hulle dink die son skyn net hulle uit. Die vermeteldheid, dan kom die skandes. Maar die beskeidenis, maar by die beskeidenis, die rustig is, die wat gekalmeer is wysheid. En dis wat ons nodig het in ons lewe, is wysheid. Gee vir ons kalmte, gee ons vrede, gee ons wysheid, gee ons rustigheid. Patience, Engels is patience. Die ou wat gebid het en sê, Lord, I need patience, but please hurry up. Kan jy dink hoe werk dit? Nou ja, baie keer vind ek myself in daai posisie, dat ek is altyd, ek wil nie sê oorhaastig nie, ek is net, daar's soveel om te doen, daar's net soveel hande. Verstaan nie wat ek sê? Ek en prokureur George, my vriend, hier van Pretoria, George Wilkin, ons praat nou die dag, en hy sê, prof, maar hoekom delegeer jy nie van die goed nie? Ek sê, hoe? Hy sê, natuurlik. Hoe kan ek delegeer? Wie gaan my navorsing doen? Hoe weet jy wat ek wil hê? Hoe weet jy wat ek wil skryf? Hoe weet jy wat ek gaan sê? Verstaan jy wat ek sê? So op die einde van die dag is dit moeilik, is maklik om te sê, kom ons delegeer, maar is die ander persoon opgewas? Nie dat ek dink ek is die enigste wat opgewas is vir die taak nie, maar elkeen weet wat hy wil doen, en dit kom ons maar hooi op die vurk laai. Ja, ons besef, mense raak ouer en jy het meer tyd nodig en jy moet meer dinge doen, en baie keer kom ons nie by alles uit nie, veral by die opnames, by die skryf van hierdie boek, kom ons nie by al die opnames uit wat ons moet doen nie, en tog is ons hoofprioriteit om die opnames te doen, dit besef ek ook. Daarom poog ons om vanaf, kyk of ons kan die opnames vroeër in die week doen, dat dit vroeg kan uitgaan, vroeg daar kan wees en reg lê, en daarvoor dank ek broer David en broer Rudy wat die TikTok so goed doen vir die IT werk wat hulle doen, halleluja, en elkeen, ook u wat bydra, u wat bid, mag Jaffa u verskriklik elkeen seën in die koninkrykswerk wat jy doen. So is ons elkeen maar 'n stukkie in die, elkeen maar 'n raaitjie in die masjien, elkeen 'n raaitjie, elkeen 'n stukkie van die liggaam. Paulus sê ons is in die liggaam en Jaffa is die hoof van die liggaam. So kom ons wees beskeie vandag in wysheid. Wysheid is om 2 keer te dink, 1 keer te praat. Nou daar het ek ook 'n probleem. Partykeer praat ek en dan dink ek, maar wag 'n bietjie, jy moes dit dalk nie so gesê het, jy moes, maar dis maar 'n ou se natuur, en ek kom so al vir die laaste oor die 70 jaar, verstaan jy wat ek sê, dis maar 'n karaktertrek, en dis ook nie verkeerd nie, want Jaffa het ons almal anders te gemaak, so hy weet wat hy vir ons
doen en vir ons wil doen. So kom ons ywer in hierdie dag, want hierdie is 'n nuwe dag. Dis die begin van 'n nuwe week. Kom ons begin deur te sê, Vader, maak my beskeie. Beskeie nederig, maar nie so nederig dat die ander ons op my trap nie. Ja, daar's ook. Ons moet ook, ons kan nie maak jou ore toe. Ons moet ook clever wees, in die terme van, of wise wees, nie otherwise nie. Ons moet ook nie laat op ons trap nie, want ons kan nie. Hoekom? Want die woord leer ons, dat ons is pilare in die koninkrykswerk van Jafashua. Hierdie tannie Deborah, die Israel Visie ouens, wat nou die dag sommer 'n ding kom praat oor my, en sê, die professor weet nie, professor Hannes weet nie waarvan hy praat, dus ek kom ontmoet my voor die kameras, laat ons dan die goed voor die kameras uitpraat, sien dat jy weet, dan kan jy my mos ook kom verduidelik. Jy sê mos, ons lewe in die groot verdrukking, en toe vra iemand van nou, wie is die antichrist in die groot verdrukking? So jy sê die DA. Kan jy dit vir iemand verduidelik? Die DA. Nou wonder ek wat sê ANC. Hy is seker die valse profeet, ek weet nie. Kan jy dit vir iemand verduidelik? Dis so min die ouens weet, maar hulle maak aanmanings en raak beledigend. Dan kan hulle nie die woord eers uiteensit nie. Hulle kan nie eens verstaan wat hulle lees nie. So ons dit help ons sê ons is beskei en ons wil ons mond hou wanneer die mense Arabies praat nie. Nee, Jaffa verwag van ons om te staan. Toe Dawid voor Goliat gestaan het, was hy nie beskeie in terme van sy eie vermoë nie. Toe hy daai armor uittrek, daai bedekkingskleedstuk van koning Dawid, van koning Saul, dit was te swaar vir hom. So sê, trek dit uit, gee my net my slingervel. Ja, ek wil ook sê, gee my net dit wat ek weet, geef my die woord. Dis wat ek wil hê, gee my die woord. Dan kan ek ook vir daai duiwel sê, jy kom na my toe, met 'n swaard en 'n spies en 'n lans, maar ek kom na jou toe, nie met 'n slingervel nie. Ek kom na jou toe in die naam van Jaffa, my Elohim. Vandag jou Filistyn, gaan ek jou slag. En dis waar ons moet wees. Kom ons wees beskeie in terme van, maar kom ons wees warriors vir Jaffa in hierdie dag. Warriors, soldate wat kragtig in die ruach beweeg, sodat ons 'n sukses kan help maak van die koninkrykswerk van Jafashua. Kom ons wees geseën. Kom ons kyk vir 'n geleentheid. Tot môre as Vader lewensgesondheid spaar. Maranatha. Jafashua kom weer. Halleluja.